Geliefdes, dit is Dion Alles en ek hoop dit gaan baie goed. Nou ek is hier in Orendalsrus waar ek gepreek het by die AGS Kerk. En ek wil vir julle sê dat dit was 2 Godgegewe dienste. En my hart is seer vir geen rede nie. Behalwe vir, as ek sê seer, bedoel ek dit in die konteks van wel seer. Ek het net een begeerte in hierdie lewe, net een. En dit is om Jesus te hê. Ja, maar jy het Jesus ons aangeneem. Ek praat van om Jesus bo alles te, en jy het, ek verstaan, maar ek wil nie 'n nalatenskap los nie. Ek wil nie 'n naam hê nie. Ek wil Jesus hê. Meer as enigiets anderste. Ek dink vandag baie en altyd, want ek is baie alleen, meeste van my lewe as ek alleen, ek het nie mense nie, maar ek het my vrou, dank die Here, my vrou, my kinders, maar bedoel, ek is baie alleen en dan dink ek aan baie goeders en my hele gedagteswêreld draai om die Here Jesus Christus, my hele lewe draai om die Here Jesus Christus. En ek aanskou vandag, nie hier nie, ek bedoel nie hier nie, ek bedoel waarin ek nou net dink, is ek aanskou vandag die kerkewêreld, nie hier nie, nie hier by Orendalsrus, maar praat van die kerkewêreld. En hoe meer ek na die kerkewêreld kyk, sê ek vir myself, Here, ek wil nie dit hê nie. Ek wil nie hê wat hulle het nie. Sommige mense het mega kerke, niks waarom, en ek gaan nie ou wees wat 'n steen gaan gooi nie. Sommige mense dit, predikers het dit en dat, en hulle word geseënd met voertuie en al daai dinge. Niks waarom nie, prys die Here, ek wen so iets. Maar wat ek probeer sê is dat niemand kan my tot ruste bring nie. In my donkerste nood is dit nooit, ek het die wonderlikste en die eystervrou wat ek het. Ek het die kosbaarste vrou wat mens voor kan vra. En die 2 kosbaarste seuns en dan ons aangenome seun. Maar my lewe, my hart klop, as jy my in 'n miljoen stukkies moet opsny, op elke stukkie sal Jesus Christus uitgegraveer wees. Ek's 'n feilbare mens. Ek soek net meer van Jesus. En die Heilige Gees het vandag so kragtig gewerk in hierdie 2 dienste. In my swakheid, in my liggaamlike swakheid, my fisiese swakheid, werk die Heilige Gees so kragtig. En ek dink baie hieraan as ek so ry. Dan dink ek aan ons wat vandag in die kerkewêreld, en jy weet, ek is so moeg vir, dis hoekom ek sê, as ek na die kerkewêreld kyk, dan sê ek net, Here, ek soek niks van dit nie. Ek soek net Jesus. Ek soek net meer van Jesus. Ek soek nie wat die kerkewêreld vandag het. As ek kyk na baie pastore, ek het vanaand in hierdie kerk ook gesê, is asof mense na 'n skouspel kom kyk, en hande klap, gee vir dit of dat, of wat ek soek nie dit nie. Ek soek Jesus. Ek soek net meer van hom, is jy nie ook op dat jy soek net meer van Jesus, en ek soek verseker nie plastic nie, maar ek soek ook nie wat die kerkewêreld het nie, en nie dat ek die kerk is sleg sê nie, verstaan my hart, probeer dit asseblief my hart verstaan. Ek weet alles wat ek sê, verdraai mense en alles, maar my hart en lewe is net die Here Jesus Christus. As ek moet sterf, wil ek as 'n martelaar vir die Here Jesus sterf. My grootste begeerte is om net my meester, my koning, my God en Here te kan eer en vir hom te werk. En deur die genade van die Here is ek al vir 20 jaar in bediening, voltydse bediening, dis moeilik. Dis mense, dit is moeilik. Dit is regtig moeilik. Dis alleen, dis eensaam. Vir myne, maar die Here het van die begin af my gesê, ek gaan 'n eensame pad stap, en toe gee die Here 'n belofte daarop, wat ek nou nie met julle gaan deel nie. Maar hoe meer ek net kyk na alles, hoe minder word sê ek soek Jesus. Here Jesus, ek soek net een, ek soek die Heilige Gees. En die Here het so kragtig gewerk in hierdie 2 dienste vanoggend en vanaand, dat mense se harte, hulle word aangeraak, voordat ek altercall of iets kan, as die mense is hulle in trane.
en alle eer aan die Here Jesus daarvoor. Wat ek het probeer sê is dat, soos byvoorbeeld, ek dink nou terwyl ek hier by die plekkie instap wat hulle vir my geboek het waar ek slaap, ons sing baie liedere in kerke vandag, en dit is teologies so verkeerd liedere, soos byvoorbeeld, dit is 'n pragtige lied, en ek hou van die lied, maar ek het nog nooit 'n CD van daai lied geneem, 'n lied opgeneem nie, want hy is teologies net absoluut vir my verkeerd, en ek voel so minderwaardig, soos byvoorbeeld, Heilige Gees, U is welkom, welcome Holy Spirit, you are welcome in this place. Wie's jy? Wie's jy om dit te sê? Mense wat sê, ek laat die Heilige Gees toe om te beweeg. Wie dink jy is jy? En ek praat van oor die breë spektrum. Wie dink jy, en ek raak sommer kwaad, wie dink jy is jy om sulke woorde te uitder? Maar ek laat die Heilige Gees toe om te beweeg in die kerk. Ons laat toe dat die Heilige Gees beweeg. Simpel mens, is jy, en dis hier waar ek kwaad raak, and welcome Holy Spirit, you are welcome in this place. Pragtige lied. So, wie dink ons is ons om dit te sê? Dis God se akker, dis God se arbeidsveld, dis God se oesland, dis God se gawes wat hy gee, wat mens bekragtig om vir die Here te kan werk. Hy moet vir my sê, Dion, jy is welkom in hierdie veld. Ek is so minderwaardig, in die sin van ons, jy en jy ook, of jy dit nou wil weet of nie, maar dat mense dink vandag, weer eens, dat ek dink baie aan dit, en dit maak my so, ek raak kwaad vir dit, ek raak regtig geïrriteerd en frustreerd met dit. Die Heilige Gees, ons laat die Heilige Gees, of daai kerk laat toe, laat die Heilige Gees, ek sal met dadelik rooi, want wie dink jy is dat jy die Heilige Gees kan toelaat om te beweeg of nie? Nou die Heilige Gees is die perfekte gentleman, as jy hom gaan weerstaan, gaan jy die Heilige Gees bedroef. Dis wat Efesiërs 4 sê, bedroef nie die Gees nie. 1 Tessalonisense 5:18 sê, blus die Gees nie uit nie. So jy kan die Heilige Gees bedroef en jy kan die Heilige Gees bedroef en uitblus. Maar wie dink jy is jy? Jy is skaduwee van die stof op hierdie aarde. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan nie oor ons, dit gaan oor Jesus. As Jesus, ek het 'n ring vir my wat ek laat maak het, en dit is die Grieks, Jesus Christus, Alpha en Omega. Sommer 'n goedkoop ring, maar Jesus is die Alpha en die Omega. Hy is die begin en die einde. Hy is my Alpha en Omega. Hy is my asemhaling. Hy is letterlik my volgende asemhaling. Jesus is my hartklop. Die Here Jesus Christus is my lewe. Alles anders is net 'n wins. Ek kan nie meer oordentlik sien, en ek kla nie, ek probeer maar net vir jou sê, dat ek kan nie meer oordentlik sien as volg van dit en dat en so aan, of ek kan nie meer oordentlik, wat ook al, maar dit gaan vir my net oor Jesus. Ek wil net, my hoogste prys is net Jesus Christus, om eendag van die Here af te hoor, welgedaan, getrou en goeie diensknegt, en ek wil dit nie van enigiemand hoef. Dis hoekom as mense vir my sê, baie dankie, dan sê ek, alle eer aan die Here, moenie eers vir my dit sê, kyk net weg na die Here, van my af, asseblief, want ek is 'n feilbare mens, en ek gaan jou teleurstel, want ek is 'n mens, net soos jy 'n mens is, ek is 'n mens, met 'n pens, en ek maak foute. Ek moet ook toilet toe gaan, net so moet jou hooggeagte pastoor, wat jy na kyk, wat ook al, niks fout om na predikers te kyk, die Here het hulle opgerig, maar ons is mens, ons maak foute, maar my hoogste is net om eendag, ek is nie eens waardig om in die skaduwee van Jesus te wandel in die hemel nie. Maar net om die Here Jesus te kan ryk. Net om, daar moet iets in jou lewe aanbreek. Is dat jy, daar moet iets in jou lewe aanbreek, wat jy die eie ek so onsaglik sterf. Ons almal moet dit doen, en almal leer dit van die begin af, verstaan om te leer aan die begin, maar jy moet sterf. Jy moet sterf,
God se koninkryk is die upside down kingdom. If you want to go up, you need to go down. If you want to be a leader, you have to be a servant. Jy moet voete was, en jy moet tafels dien, en sulke tipe, al die tipe dinge. En as jy in die Here Jesus Christus, ek sê nou vir jou, jy in die Here Jesus Christus is die meerderheid. En hy het sy Heilige Gees vir ons gegee. Ek staan gister in die huis van 'n moslim en gewyde moslims. Staan ek in hulle huis, die man en die vrou, en ek praat en ek sê, jy weet, sy vra vir my, voel jy 'n swaarheid nou in Engels oor hierdie huis? Ek sê, ja, ek doen. Ek kan dit in die gees ervaar. En sy sê, toe bid asbief, ek sê, kan ek vir jou nou bid? Ek sê vir haar, maar toe haal ek nou die Koran aan, want ek moet dit doen, en dit is nou waar jy nou apologetics leer. Ek haal toe die Koran aan om vir hulle te wys, dit en dat hulle net gemaklik raak met my, die Koran aan, met ander woorde, om hulle, ek kon nie onthou wat se gedeelte van die Koran het ek aangehaal nie, en toe sê hulle, okay, dis die waarheid, toe sê hulle oop, toe kon ek met hulle 'n stukkie deel, toe sê ek in die naam van Jesus, en toe bid ek vir hulle, en hulle het hulle hoofde gebuig, en die vrou is in trane, en in die naam van Jesus Christus, jy moet leer om saam met die Heilige Gees te werk. Ek het vanaand gepreek uit Markus 16:20 uit, en die Here het saam met hulle gewerk. Die Here gaan jou vooruit. Die Here is besig in sy oesland. Ek en jy moet saam met die Here werk. Ek en jy is nie geroep om mense te oortuig nie. Ons is geroep om net te oortuig. Die Heilige Gees sal mense oortuig van geregtigheid, van die waarheid, die geregtigheid, ja, van sonde, geregtigheid en ewige oordeel. Maar obey the Holy Spirit, obey Jesus Christ, and let him be your highest price. Nie die mens nie. Nie wat mense het om te offer nie. Jesus. Verloor jouself so in Jesus, dat jy so sal sterf, en mag ek ook, dat net Jesus, ek wil by die Here wees. Dis so, al kom ek vanaand uit live kom, en so op my hart vanaand is dat, kry jou prioriteite reg om die Here Jesus eerste bo alles te plaas. En dit is maklik om dit te sê, soek allereerst die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal bygevoeg word, Matteus 6 vers 33, en ek plaas die Here bo alles, maar doen nie reg. Jou aksies toon jou geloof, Jakobus 2. Jou aksies toon jou geloof, en wat eerste in jou lewe is. Ons almal het bekommernisse. Ek het baie goeders om oor bekommerd te wees, maar never failed me yet, never failed me yet, Jesus' blood has never failed me yet, this one thing I know, wherever I may go, Jesus' love has never failed me yet, and he will not. As jy nie opgee nie, sal God nie opgee nie. Bly net getrou, maar kom tot die einde van jouself. En dis 'n daaglikse ding wat ons moet doen. Ons moet daagliks sterf. Daagliks sterf. En laat jy so gesatureer word deur die Heilige Gees, dat die Here jou alleenlik drywe. En sê, Here, ek gaan nie uitgaan, as u nie met my is, soos Moses gesê het nie. Here sê, gaan vat daai land, of gaan vat daai volk. Here, ek gaan nie, as u nie saam met my gaan nie. En inteendeel, Dawid het, Here het hom gesê, trek uit, verslaan die Filistyne, maar toe wag Dawid, toe hoor hy die gerissels van die voetstappe onder die balsemtakke, en toe gaan Dawid uit, want die Here het hom vooruit gegaan. En kom ons leef so, en ons stel ons fokus net op Jesus. Mense gaan jou teleurstel, organisasies gaan jou teleurstel, mense gaan mens teleurstel, want 'n mens is 'n mens, ons is almal feilbaar. Ek die meeste. Al wat ek vir jou kan sê is, kyk net na jou pragtige meester Jesus Christus. Ek het nie woorde om my meester te beskryf nie, my houtkruisheld. Ek het nooit genoeg woorde, ek kom nie op woorde af om my pragtige saligmaker te beskryf nie. Al wat ek weet
Hy is my alles. En ek het net gevoel om hierdie te deliver. Ek weet nie hoekom nie. Ek het net gevoel net om dit vir julle met julle te deel. Maar durf nie een keer weer sê die Heilige Gees is welkom of ek laat die Heilige Gees toe asseblief. Luister, jy's niks. Ek en jy is absoluut niks. Die Heilige Gees moet jou toelaat. Here, u moet vra, is ek welkom? Met ander woorde, change. Kry jou eie ek uit die pad uit. Ons almal moet dit doen. Ek praat myself ook. Maar kom ons kry die Here Jesus Christus in oë. Ek kan nie wag om my meester te sien nie. Terselfdertyd sidder mens, want ek weet van die toekomende oordeele, en daar's 'n paar oordeele wat op pad is. 'n Hele paar. Nie net oordeel nie, maar oordeele. Maar die Here sal ons nie begewe of verlaat nie. Hou ons Facebook page dop, asseblief bid vir Huis Leefie. Ons het regtig gebed nodig vir Huis Leefie. Ons het fisiese hulp ook nodig by Huis Leefie, finansiële hulp nodig in die bediening. Huis Leefie is dieselfde, dit is ons is een die bediening, soos hierdie evangelisasie wat ek kom doen oor Dalsrus om uit te reik en alles, bid asseblief vir die bediening en hou ons in die gebede, want ons het mekaar nodig. Mag die Here met julle wees en julle seën. Amen.